Goeiemôre. Destyds, net nadat professor Heinz vermoor is, het hulle 'n onderhoud met mevrou Heinz gevoer. En aan die einde van die onderhoud vra sy of sy asseblief vir die moordenaar iets mag sê. Terwyl sy so diep reg in die kamera inkyk, sê sy vir die moordenaar: "Vanaand slaap ek sonder 'n man. Vanaand is my kinders sonder 'n pa en my kleinkinders sonder 'n oupa wat hulle kan bederf. Jy het ons baie seer gemaak." En toe sy dit sê, toe sit ek sommer nader aan die TV en ek sê vir myself: "Nou tannie Heinz, sê vir hom tannie, sê vir hom waarheen hy gaan, sê hom tannie." Tannie Heinz kyk reguit vir die kamera en sê die mees onverklaarbaarste woorde. Sy sê: "Ek vergewe jou. Ek vergewe jou." As jong gelowige het dit vir my 'n tydjie geneem om daaraan vat te kry. En toe besef ek, sy het haarself vrygespreek van die moordenaar se sonde. Ek wil dit weer sê, sy het haarself vrygespreek van die moordenaar se sonde. Jy sien, die keuse om te vergewe is die eerste stap in 'n lang proses waarin jy vrygemaak word van ander se sonde. Sy kies om te vergewe sodat sy nie sal vergeet nie. Wanneer iemand jou kwaad aangedoen het en jy wil nie vergewe nie, dan raak hierdie rou emosies, hierdie rou seer septies en neem jou gedagtes en jou hele lewe in gevange. Al wat jy naderhand kan dink is hierdie onreg wat jou aangedoen is. Jy raak so gevange deur die seer dat jy nie meer die mooi rondom jou kan raak sien nie. Al wat jy sien is die seer. Tannie Heinz het dit verstaan en daarom vergewe sy die moordenaar en sy neem die eerste stap om vry te kom van die moordenaar se sonde. Die eerste stap om hierdie rou seer te behandel sodat dit kan genees. Sy vergewe juis sodat sy kan onthou. Jy sien, wanneer sy byvoorbeeld vanaand alleen aan tafel sit, dan klou sy nie krampagtig vas aan die seer nie. Nee, sy het die proses van vergifnis begin. So nou onthou sy al die mooi, die vreugde, die sakke vol sout wat hulle saam opgeëet het. Sy onthou 'n vol lewe saam met 'n geliefde. So sy vergewe juis om nie te vergeet nie, maar om die goeie te kan onthou eerder as om aan die seer vas te klou. So baie van ons vreugde word gesteel juis omdat ons vasklou aan die seer, omdat ons nie met hierdie proses van vergifnis wil begin en klaar maak nie. Petrus vra in Matteus 18 vir Jesus: "Hoeveel keer moet ek my broer vergewe? Selfs 7 keer?" Waarop Jesus hom antwoord: "Nee, selfs 7 maal 70 keer." En dan vertel Jesus hierdie verhaal van 'n koning wat 'n amptenaar se skuld afgeskryf het. En toe die amptenaar buite kom en hy sien iemand anders wat hom geld skuld, toe weier hy om die persoon se skuld ook af te skryf soos die koning sy skuld afgeskryf het. Toe die koning hiervan te hore kom, word die amptenaar gevang, in die tronk gegooi en al sy besittings word verkoop. As jy nie bereid is om te vergewe nie, bly jy 'n gevange. En daarom hierdie uitnodiging: vergewe om nie te vergeet nie. Kom ons bid saam. Here, gee vir ons die wil en die krag om die eerste stap te neem in die proses van vergifnis, sodat ons kan vrykom om ook die mooi van die lewe te kan raak sien. Ja Here, vry om 'n vol lewe in U teenwoordigheid te mag lewe. Amen. As jy dalk met ou seer sit wat jou gevange hou, nooi ek jou om met my of Hannes te kom gesels sodat ons jou kan begelei
tot hierdie proses van vrymaking. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.